Byna aan die einde van ons program, 'n gedeelte uit die Nuwe Testament, Johannes hoofstuk 12 vanaf vers 20, die tyd van sy verheerliking het gekom. Daar was ook 'n aantal Grieke onder die mense wat fees toe gekom het om te aanbid. Hulle het na Filippus wat van Bethsaida in Galilea afkomstig was gegaan en vir hom gevra, Meneer, ons wil Jesus graag ontmoet. Filippus het gegaan en dit vir Andreas vertel. Andreas en Filippus gaan sê dit toe vir Jesus. Daarop sê Jesus vir hulle, die tyd het gekom dat die seun van die mens verheerlik moet word. Dit verseker ek julle, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een, maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. Wie sy lewe bo my lief het, verloor dit, en wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my lief het nie, sal dit vir die ewige lewe behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom eer. Nou is ek diep ontsteld, en wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur? Maar juist hiervoor het ek gekom vir hierdie uur. Vader, verheerlik u naam. Toe daar stem uit die hemel gekom, ek het my naam verheerlik, en ek sal dit weer verheerlik. Die mense wat daar gestaan en dit gehoor het, het gesê dat daar 'n donderslag was. Ander het gesê, 'n engel het met hom gepraat. Toe sê Jesus, hierdie stem het nie om my ontwil gekom nie, maar julle om julle ontwil. Nou kom die oordeel oor hierdie wêreld, die Satan. Nou sal die owerste van hierdie wêreld uitgegooi word buitentoe. En as ek van hierdie wêreld af weg verhoog is, sal ek almal na my toe trek. Dit het hy gesê en daarmee ook aangedui op watter manier hy sou sterwe. Die mense sê toe vir hom, ons het uit die skrif geleer dat die Christus vir ewig gaan bly. Hoe sê jy dan nou dat die seun van die mens verhoog moet word? En hierdie seun van die mens, wie is hy? Toe sê Jesus vir hulle, net 'n kort tydjie is die lig by julle. Lewe in die lig, terwyl julle dit het, sodat die duisternis julle nie oorval nie. In die duisternis lewe, weet nie waar hy gaan uitkom nie. Terwyl julle die lig het, moet julle in die lig glo, sodat julle mense van die lig kan wees. Dit het Jesus gesê, en daarna het hy van hulle al weggegaan en hom skuil gehou. Hierdie gedeelte, Johannes 12, vanaf vers 20. 'N gedeelte wat vir ons aandui dat Jesus baie bewus was van wat vir hom wag. Die uiterste gewelddadige, onregverdige veroordeling deur sy mense, sy eie mense, sy eie vriende, ook deur die regering in die reg van die land, almal draai teen hom, op 'n onregverdige manier, word onregverdig skuldig. Hy wat net goed gedoen het, word van sleg beskuldig. Hy wat nog jong was met 'n lewe voor hom, sy lewe word beëindig en kort geknip. Ja, dit is die uiterste van tragedies. Hier, wat hier begin, en Jesus weet, dit gaan gebeur. En dan vra hy hierdie belangrike vraag, hy sê, ek is diep ontsteld, en dan sê hy in vers 27, en wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur? So, hy vra, moet hy die Vader vra om uit hierdie uur te kom? Maar dan antwoord hy hierdie vraag, juist hiervoor het gekom, vir hierdie uur, Vader, verheerlik u naam, 'n kragtige aankondiging. Aan die een kant is hy diep ontsteld, aan die ander kant weet hy, dis waarvoor hy gekom het, dis waarvoor hy voorberei is. Hierdie is die uur van verheerliking. Ja, hierdie is nie die verheerliking self nie, hierdie is die uur wat lei tot die verheerliking. Hy gaan die verheerliking word, waaroor ons hom aanbid eer, voor hy ons Christus is, wat in die kruis gesterf het, omdat hy vir ons lief is, wat die uiterste verdier het. Baie keer kom ons in situasies, en dan vra ons vir die Here om
ons te uithaal, om ons net te help, dat het kan verbygaan. Maar waarskynlik moet ons baie keer beter daaroor bedink en bid, want deur dit deur te gaan, word dit ook vir ons die uur, die tyd van verheerliking, die tyd wat ons reg ingestel word vir die toekoms. Dit wat lei na beter môre en oormôre. Ons weet goed dat die Here nie altyd vir ons baie min keer eintlik vir ons red uit situasies, maar dat hy vir ons binne die situasie nooit in die steek laat nie, dat hy binne die situasie vir ons die kruis se krag in oormaat gee, dat ons hierdie kruis kan dra. Ons krag sal hê vir elke liewe situasie. Hy beloof ons dat ons nooit bo ons vermoë beproef sal word nie. En as die Here beloof, dan weet ons, hy sal dit doen. So in enige situasie wat jy dalk voel, vandag of morgen, of enige tyd, as dit vir jou te erg word, weet dat jy nie dit hoef en moet alleen dra nie, dat die Here by jou is, dat hy vir jou krag gaan gee om dit te dra. Dat hy juist wil hê, jy moet afhankelijk van hom wees, en jou afhankelijkheid van hom verklaar. Kom, ons gaan hierdie dag lewe, elke dag vorentoe, met hierdie wete, in elke situasie, uitdagend, hoe ook moeilik, die Here los ons nooit alleen nie, hy gee altyd krag na kruis. En daarom die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle wees en bly tot in ewigheid. Amen.